En 'n hartlike goeiemôre vir jou. Onthou jy, ek het Maandag met jou begin praat oor 6 woorde. Teenwoordig vir God, teenwoordig vir mense. Dinsdag het ons bietjie meer uitgebrei oor teenwoordig vir God. En vanmôre wil ek ons moet bietjie uitbrei oor teenwoordig vir mense. En ek wil jou hierdie vraag vra. Wat gaan mense eendag van jou onthou? Sal hulle kan sê jy was onbaatsigtig? Sal hulle kan sê jy het jouself gegee? Sal hulle kan sê jy was teenwoordig vir mense? Ons gaan vanoggend omtrent so by 6:45 gaan ons 'n erewag vorm vir iemand wat tot die laaste toe teenwoordig is vir mense. En dit beteken dat jy is eenvoudig daar en jy gee en jy gee en jy gee tot op die einde, tot so mate dat ander mense daarby kan baat vind. En dink net bietjie vir 'n oomblik saam met my. Waaraan gaan mense jou onthou? Gaan hulle vir jou ook 'n erewag vorm? Gaan hulle vir jou ook sê, knap gedaan, ons sal jou onthou, ook vir hierdie daad? Ek en jy, elkeen, ons maak ons eie besluite, want om teenwoordig te wees vir mense beteken dat ons partykeer tot die laaste druppel toe sal offer. Here, help ons om 'n hart te hê soos Christus en dat ons ook teenwoordig sal wees vir mense. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.